Die karnivoor dieet is baie goed vir MS vir 4 redes. Die eerste rede is die darmwand herstel. Ons eet nie meer lektines en oxalate wat vir jou intestinale deurlaatbaarheid gee en vir jou daardie inflammasie veroorsaak nie. Tweedens, die myelin sheath herstel omdat jy jou cholesterolvlakke herstel. Die karnivoor dieet is baie ryk aan cholesterol en die myelin sheath rondom senuwees is gemaak van cholesterol. Die derde ding is, jy kry ook mitokondriale funksie en energievlakke wat verbeter op die karnivoor dieet. En die vierde rede hoekom die karnivoor dieet baie goed is vir MS, is omdat dit jou insulienvlakke afbring. Verhoogde vlakke van insulien en insulienweerstandigheid is geassosieer met MS, wat 'n auto-immuunsiekte is. Ons het die MS bootcamp gedoen en ons het in detail gekyk na hoe die karnivoor dieet MS kan help. So, daardie bootcamp is tot jou beskikking as jy 'n coaching vriend is of doen 'n coaching sessie met my en dan kan jy dit bestel. Karnivoor Keto word coaching, dit werk. Ons doen nou môre die sinus bootcamp en Sondag doen ons die metabolisme bootcamp. Donderdag 6 uur het ons 'n mindset 33 en dit is waar jy met die coaching vriende kan praat. My nommer is in die bio.